Goeiedag allemaal, groet julle weer in die wonderlijke naam, die naam van Jezus, die Christus, die Seun van die levende God. Het is my voorreg, Pieter van Wyk, om saam met julle te wees. My nummer is 0724091885, indien dit nou vandag die eerste keer is wat jy saam met ons kuier, hier in ons groepie, en miskien ontvang jy die boodskap van iemand af wat jy nie eens ken nie, en jy wil graag luister na jy die boodskap, sê ek nou al by voorbaat vir jou, baie welkom, baie dankie, dat jy nou gaan tyd inruim om een bykie saam met ons te kuier rondom die woord van die Here. Hier die groep het ten doel om die lichaam van Jezus Christus voor te bereid vir sy wederkomst en ook die taak wat die Here op die skouwers van die kerk gelê het, te onderzoek, na te speur, te ontdek, te doen in gehoorzaamheid aan die Skepper God van hemel en aarde. Ons het die afgelope tyd intens gekyk na, eers onthou julle die naam van Jezus, en toe het ons begin kyk na die bediening van Jezus, waar hy nou is, en ons het besef en besluit, kragtens die woord van die Here, dat ons Jezus Christus nou nie meer kan ken na die vlees nie. En jy sal nou vir my sê, maar het ek die mag om te besluit? Ja, jy het. Jy kan besluit om het te aanvaar, of jy kan besluit om het te verwerp. Maar ek het besluit om te aanvaar, dat Jezus Christus nie in die vlees is nie, en ek kan hom nie hanteer asof hy in die vlees is nie, ek moet hom aanbid en ek moet hom sien vir wie hy nou is, in sy verheerlikte staat, die heerlikheid wat hy gehad het voor die grondlegging van die aarde, saam met sy Vader, en is wonderlik om so te leer ken het, want nou het ons besef dat hy die hoogste posiesie in die hemele en op die aarde en onder die aarde beklee. Hy is verhewe, absoluut verhewe, en highly exalted, absoluut, in die hoogste posiesie van majesteit, bevind hy hom vandag. En ons weet wat doen hy daar, hy tree vir ons in, hy is ons hoëpriester, hy is ons middelaar van die nieuwe verbond, wat op beter beloftes wetlik gegrond is, hy is ook die borg van die nieuwe verbond, hy is die verlosser van die lichaam, hy is ons herder, hy is ons voorspraak, en ons het ook uitgevind, hy is die Here van die leerskare, hy is die Here van die Here, die koning van die konings, hier die Jesus van my. Halleluja! Ek is opgewonde oor my Jesus. Halleluja! Maar ek wil vandag, ek weet nie of ek het een reeks gaan maak nie, maar ek wil een paar oomblikke met jou praat vandag oor jou posiesie nou, my posiesie. Ons het nou baie geleer oor vra in die naam van Jezus, bid in die naam van Jezus, so, en ons weet nou wat die posiesie hy homself bevind, hy tree vir ons in, hy en die Heilige Gees werk saam, ons werk saam met hulle, wat een fenomenale combinatie is dit nie. Seun, Heilige Gees en ek en jy, watter combinatie is dit in ons werk saam om die doelwitte van God hier op aarde te bereik. Met ons as die lichaam en ook met die mens daar buiten wat God nie ken nie. So dit is belangrik, hoe ook al sy, dat ons sal weet waarmee God besig is, ook in ons levens. Verskoning. So ek wil vandag een bykie met jou praat, en ek weet nie of dit nou een reeks gaan word nie, ek sal maar sien hoe ek dit nou kan verduidelik aan jou, en met jou gesels. God het ek en jou uitverkies, en ons deel gemaak van sy toekoms, en sy roeping, en sy werke. Inteendeel die Bybel sê ons is medewerkers van God. Ek wil 'n medewerker wees van God. Met alles wat binne my is, wil ek 'n medewerker wees van God. Die Bybel leer my, ons is die gebou van God. Ons is die tempel, maar ons is ook medewerkers van die Almagtige.
En dat sê vir my boekdeel, kind van die Here, want ek wil saam met God werk. Ek wil saam met die Here pad loop. Die apostel Paulus sê dit vir ons baie duidelik. Hy sê in 1 Korintiërs 3 vers 9, want ons is medewerkers van God. Nou as jy wil weet wat hy bedoel, dan moet ons die vorige paar verse ook saamlees. Paulus het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God laat groei. So is ons medewerkers van God. Daar is dinge wat op aarde moet gebeur. Dinge wat ons nie kan uitstel nie. Dinge wat in ons mag is om te kan verander. Weet, ons sit in 'n wêreld vandag waar baie mense baie swartgallig is oor die omstandighede in die wêreld. En mense bevind hulle in posisies en dan blameer hulle almal om hulle. Hulle blameer God. Hulle blameer selfs die duivel oor hulle omstandighede waarin hulle is. Min besef hulle dat baie omstandighede op aarde deur ons as die kerk van die Here verander kan word. Baie. Nie net een of twee nie, baie. En ek wil vandag vir jou sê dat ek en jy moet 'n staat van volwassenheid begin bereik waar ons weet wie ons is, waar ons weet wat God se doel en plan met ons is en wat is in ons hand gegee om te doen. Wat het God in my en jou hande gegee om te doen? Wat kan ek en jy doen om saam met God te werk, om saam met die Here te beweeg en saam met die Here die doelwitte wat God daar gestel het, kragtens sy woord, te laat plaasvind? Ek en jy weet nou mos dat niks op hierdie aarde gebeur tensy God sy raadsbesluite aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Bybel sê so. Ek en jy weet ook dat niks op hierdie aarde gebeur sonder gebed nie. Dit staan geskrywe. As ons iets wil verander, as ons iets wil laat gebeur, is daar een manier om dit te laat gebeur. En dit is bid. Ons het gister gesien dat Jesus is die owerste van die konings van die aarde. Absoluut. Hy is in beheer. Dit lyk nie altyd so nie, maar hy is in beheer. Hy is in beheer van my lewe. Hy is in beheer van jou lewe. En hy is die owerste oor die konings van die aarde. So as ek en jy iets wil laat verander, help nie om te dans soos sekere mense dit doen, met plakkate in die hande en op en af spring en die unie vasdrap doen en allerhande snaakse goed doen daar voor die parlement nie. It's futile. Dra nie waarde nie, dra nie gewig nie. Het gaan niks gaan gebeur nie. Ons probeer met die ou op die aarde werk. Het gaan nie gebeur nie. Het gaan nie werk nie. Ons moet met die een werk wat en saamwerk wat beheer het oor alles. Wat die hoogste gesag beklee. Sy naam is Jesus. Halleluja. So as jy iets wil verander, help jy beklei met vlees en bloed nie. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons stryd is teen die owerhede, die magte, die bose geeste. So hoe moet ons dit doen? Wel, ons gaan kyk wat het God in ons hande geplaas, wat die geskiedenis van die wêreld kan verander. Jou geskiedenis kan verander. My geskiedenis kan verander. Ons kollektief, ons geskiedenis kan verander. Jy weet, om Christen te wees, ek noem maar Christen, ek hou eerder meer van die titel kind van God as Christen, want ek sal my eerder nie daarop uitgaan nie, maar die feit van die saak is, ek hou my eerder van dit, maar ek noem dit maar net as Christen, want die meeste mense identifiseer hulle self as Christene.
om een kind van die Here te wees en een Christen te wees, wat glo in Christus en Christus dien en sy leven aflê vir Christus, want dit is per se die definitie van een Christen. As jy dit wil wees, beteken het nie, jy is een ruggraatlose jellyfish, swakkeling, jammer Jannie, lê op die aarde, wens jy is nooit gebore nie, weet nie meer wat om te doen met jou leven nie, weet nie meer wat om hore te doen nie, weet nie wat aangaan om jou nie. God het ons hier geskape en ons gered om so te wees nie. God het ons geskape en ons gered en aan ons gesag gegee. Inteendeel, hy het aan ons mag gegee. Ons besit gesag en mag. En as ek en jy dit net kan besef, dat God het in ons hande groot gesag geplaas, dan sal ek en jy die omstandighede in ons leven beter kan hanteer. Jy weet, baie meer, en ek is ek self skuldig hieraan, en vra mense gaan en sê, wel onder omstandighede jy weet. Jy weet die omstandighede. Wel, ek begin nou my denkie verander, want ek begin nou hoor wat die Here vir ons gesê het, dat die duivel is onder ons voete, en ek begin nou glo in die evangelie, dat ek gesetel is in die hemelse plekke, so daar is geen omstandighede bokant my nie, want Jesus is bokant my, en alle omstandighede is onder my voete. Ons het gister gehoor, is onder Christusse voete, ons is sy lichaam, sy voete is deel van die lichaam, dis onder sy voete, en kind van die Here, ek en jy moet begin leef, in daar die gesag, en daar die wete, dat ons weet wie ons is, en dit wat God vir ons gegee het om te doen. Ek gaan gou klaar praat, en dan gaan ons bid, vir drie baie ernstige versoeke, maar ek wil nie klaar praat, en dan gaan ons bid. Wanneer ek sê, ons het wapens in ons hande, God het in ons hande gesag gegee, autoriteit gegee, opdragte gegee, om sekere take te doen, en nie te doen nie, miskien moet ek nie dit sê, voor ek dalk later vergeet om het te sê, of te noem. As dit dan net een, God sal nooit, luister mooi, nooit iets vir my en vir jou sê om te doen, as hy weet, het is menslik onmoontlik vir ons om het te doen nie. Hy sal nie. Hy sal het nooit doen nie. Hy kan het nie doen nie, want hy weet wat die beperkings ons het. Hy weet beslis dit. So wanneer God die opdrag in sy woord gee, vir my en vir jou, dan moet ek en jy besef, ter die besef, dat het is vir ons moontlik om te doen. Al lyk dit onmoontlik, het is moontlik om het te doen. En weet jy hoekom sê ek is moontlik? Omdat God my die wapens gee, en vir jou die wapens gee, om dit wat onmoontlik is vir jou, te kan doen. Te kan doen. Ek en jy is bevoorreg. Ek en jy is nie wese op hierdie aarde nie. Ons is nie weeskinders nie. Beslis nie weeskinders nie. Ons het 'n parakleet wat saam met ons werk. Dit is die almagtige Heilige Gees van die Vader. En die Heilige Gees het twee baie belangrike take om te verrig. My woordkeuse is baie versigtig maak, want ek wil nie iets aan die Heilige Gees toedig wat hy nie veronderstel is om te doen of te doen nie. So ek moet baie versigtig wees. Maar daar is baie twee belangrike take wat hy verrig binne in die kerk van Jesus Christus. Een, om in die kerk teenwoordig te wees, sodat dit die wêreld vir God aanneemlik kan wees en die wêreld nog genade kan ontvang. Ek gaan dit weer sê, en dan gaan ek myself verduidelik. Die Heilige Gees is in ons. Hy lei ons, hy leer ons, hy sorg altyd dat ons by Christus uitkom. Altyd. En hy is teenwoordig in die kerk.
die lichaam van Jezus, want ons is door één geest doordrongen. Ons is gedoopt tot één lichaam door één geest. Nou wil ik het weer sê, en sal ek het verduidelik. Hier is van kardinale belang dat ons het sal besef voordat ons enigszins verder gaan vandaag. Die Heilige Geest, twee baie belangrike take. Een, om in die kerk teenwoordig te wees, zodat die wereld vir God aannemelik kan wees. Jy is dan my verstaan, jy is dan nou vir my sê, maar verduidelik jouself. Ek gaan, gee my net 'n minuut kans. En die wereld nog genade kan ontvang. Onthou julle, ek het julle geleer, of laat ek eerder sê, die Heilige Geest het ons albei geleer, dat Jezus aan die rechterhand van die Vader sit en vir ons intree. En hy is een voorspraak, hy is een advokaat, en hy bewerk versoening, nie net alleen vir ons sinne nie, maar ook vir die wereld. Die Heilige Geest werk in ons, en hy tree vir die heiliges in, om Christus te openbaar. Om Christus te openbaar. Om Jezus aan die wereld voor te stellen. Want dit is die primaire taak van die kerk. Om Jezus aan die wereld voor te stellen. Hij zegt: gaan verkondig hierdie evangelie. Die evangelie van Jezus Christus en die koninkrijk van God. Gaan verkondig dit. Gaan vertel die mensen dat Jezus reed. En ons het die Heilige Geest nodig om het te doen. So sy teenwoordigheid, en dan gaan het later vir jou bewys, maar ek sien my tyd loop uit, en ek het baie belangrike aan die werk om het gauw te doen, maar sy teenwoordigheid maak het vir ons moontlik om dit te kan doen. En solank as wat hy op die aarde is, en saam met ons werk, kan God nog werk in die teruggevallene, in die sondaar, in die ongelovige, God kan nog werk, want die kerk, want daar was het nou nog gesê, ons is medewerkers saam met God, so die kerk moet nou saam met God werk hier. Die kerk, die lichaam van Jezus, nummer 2, werk die Heilige Geest in ons en deur ons om een algehele verrotting van hierdie wereld te voorkom. Onthou julle wat het Jezus eendag gesê? Hy het sê, solank ek op die aarde is, is daar lig. Solank ek op die aarde is, is daar lig. Solank die kerk nog die Heilige Geest het, en gewederbaar is, en die evangelie het, is hulle lig in die Here. En die Heilige Geest lei ons in daar die lig. En solank die kerk en die Heilige Geest nog hier is, kan ek en jy verhoed dat die helse braaksels uit die put, ons kan het nog keer dat het nie die hele wereld en die kerk oorstroom soos 'n verspiewende berg wat sy lava uitstoot en alles platvee nie. Ons kan dit keer. Ons kan verhoed dat daar 'n algehele ineenstorting van moraliteit is. Ons sal onthou dat die Bybel ons leer dat wanneer die antichrist gaan verskyn, gaan daar niks meer oorbly nie. Niks nie. Daar gaan geen morele standaarde wees nie. Die Bybel gaan platgetrap word. Daar gaan nie lig wees nie. Daar gaan nie. Ons kan dit alreeds nou in die wêreld sien. Hoe die wêreld hulle voorberei en ons as die lig van die Here druk om dood te gaan. Dis asof daar 'n neiging is van die wêreld en die regerings van die wêreld om die kerk te dwing om hulle lampies 'n bietjie flouer te maak. Maar ek en jy gaan het mos nie toelaat nie. Ons gaan saam met God werk om nog hierdie aanval uit die put van die hel teë te staan.
teë te werk, te verhoed dat daar algehele ineenstorting plaasvind. En ek en jy het as kind van die Here verantwoordelijkheid, want ons het nie net verantwoordelijkheid, maar ons het ook die mag daartoe om dit te kan uitvoer, die opdrachten van die Here. Die bediening van die Heilige Gees is om die kerk als volledige lichaam voor te bereiden voor Christus Jezus, wat die hoof is van die lichaam. Ek gaan het sê, ek wil hiermee dit onthou. Die bediening van die Heilige Gees is om ons als die lichaam, die kerk van die Here, volledig als een lichaam voor te bereiden voor Christus, wat die hoof van die lichaam is. Ek gaan nie so stop, en ek sal maar môre aand, as die Here my lewe spaar, voortgaan. Maar ek wil net vir jou sê, kind van die Here, hoe belangrijk jy is vir God, en hoe nodig die Here jou het, om saam met hom te werk, in hierdie uur van duisternis, hierdie uur van stryd en probleme, dat God saam met ek en jou sal saamwerk om te doen wat die Here wil hê ons moet doen. Ons gaan later sien hoe kom ek hierdie twee punte uitgelig het, hierdie twee take, as ek het mag take noem, werkinge van Godse Gees. En nou het ons 'n derde een bygekry, dat die bediening van die Heilige Gees is om die kerk as volledige liggaam voor te berei. Ons gaan later sien hoe kom dit so belangrik is dat ek eers hierdie inleiding vir jou moes gegee het. Ons gaan 'n verskil maak, hart tot hart. Ons gaan 'n verskil maak. Ons gaan nie toegee aan die werke van Satan nie, ook nie die druk nie. Groter is hy wie in ons is dan hy wie in die wêreld is. Tyd vir volwassenheid in die liggaam van Jesus het aangebreek. Ons gaan nie elke ou versoeking ken, elke stormpie laat ons nie lam word. Nee. Ons is gesalfde kinders van die Here. Kom ons neem ons gesag en autoriteit op, want dit kom van iemand spesiaal af. Amen. Ons sal bid vandag vir Karen, Salome Marie, sy suster, haar dogter, is skielik oorlede, 'n bloedklont, 26 jaar oud, 'n bloedklont het haar dood veroorsaak vanoggend. Is 'n skok vir die familie, want haar boetie is ook jonk, verlede jaar ergens in die COVID, of die jaar voor dit, ek kan nie presies onthou nie, het hy ook afgesterwe, in daar die siekbed waar hy gelê het. En nou is die dogter ook weg. Die moeder, ek weet nie, hoe hanteer 'n mens so iets nie, maar ek weet net een ding, daar is 'n God in die hemel, wat kan vertroos, en kan help. Dan ons eie oom pastoor Willie is weer dokter toe, hospitaal toe vandag. Ons gaan vir hom intree, dat die Here hom sal help. En dan Gerry van Billjon se vroukie, suster van Billjon, is baie baie ernstig siek in die hospitaal, kanker. En inteendeel, dit is hoekom ek so vroeg opneem en haastig is, want ons gaan nou soon toe. Ek en my vrou gaan vir haar bid. Maar kom ons bid by voorbaat vir hulle alreeds en ons vertrou die Here vir genade. Sê julle saam bid hart tot hart, asseblief, ek vra mooi. Kom ons bid saam. Vader, in die naam van Jesus, bid ons. Here, vir Karen. Here, ons as mens het nie antwoorde nie. Hoekom en die waarom ons weet nie. Ons verstaan het nie. Maar net U alleen weet. Daarom smeek ons by die voete van die almagtige God van hemel en aarde, dat die Here sal vertroos en versterk. Ook vir Niels, Salome, die kinders, die familie, die oumas, die almal. Here asseblief. Die oupas, vertroos, versterk hierdie familie. Dit is bitter swaar, al hierdie dinge. Sal my God asseblief hulle help. Ons bid vir pastoor Willie. Ons bid dat die hand van die Here op daardie gesalfde kind van die Here sal wees.
Versterk hom, Here. Versterk hom. Help hom in Jezus naam. Ons bid voor ons sister in die hospitaal, Gerry se vroukie. Ons bid dat die Here, Here van die leerskare, Here, dat U daar sal versterk, krag gee en vertroos. Here, waar ons nou gaan om vir haar in die hospitaal te gaan bid, vra ek U, my God, sal vir ons hande en help ons. Gee ons die woorde wat om te sê. Dis ons gebed in Jesus naam. Ons bid ook vir hart tot hart en al die mensies. God nabij hulle sal wees en dat die Here hulle sal versterk en dat die Here hulle net sal lief hê in hierdie tye. En hulle sal ondersteun. En vir hulle sal gee wat hulle nodig het. In Jesus naam. Dankie vir hart tot hart. Dankie vir elkeen wat hierdie boodskap ontvang en dankie vir die boodskappe wat uitgestuur word. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Kind van die Here, as die Here my lewe spaar en dit sy wil, dan kuier ons môre weer saam. Baie dankie vir julle liefde en omgee, as ook vir julle gebede. Jesus liefde. Totsiens.